Hier vra hulle vir ons 'n vraag hier oor 'n reguitlyn grafiek. In ons geval y is gelyk aan x. Ons gaan nie nou teken nie. Hulle gee nou net vir die vergelyking. Hulle sê vir ons y is net soveel soos x. En nou moet ons gaan kies wat is die koördinate van die punt T? Want hulle sê T is 'n punt op die lyn. Die lyn loop argumentshalwe daar en punt T lê daarso. En hulle sê vir ons y is gelyk aan x. Ag, ons kan nou maar, as ons wou, kan ons asse hier ingesit het, die y-as en die x-as. En punt T lê daar. Ek mag nou heeltemal verkeerd wees, maar kom ons kyk waar kom ons uit. Dis die beginsel wat plaasvind hierso. Goed. Kom ons kyk na die koördinate. Ons weet die koördinate word gegee in die volgorde. Die x is altyd eerste en die y is tweede. Maar die twee moet dieselfde wees. As ons na die eerste een kyk, daar's 5 en min 5, so is nie hy nie. Daar's 'n 5 en daar's 'n 0, is ook nie hy nie. Hierso min 5 en 'n plus 5 is ook nie hy nie. Maar hierso, hier is 'n min 5 en weer 'n min 5. So, ons weet dat min 5 is gelyk aan min 5. As y min 5 is, is x ook min 5. So ons regte antwoordjie is dan punt D.